Hallo julle, ek hoop dat dit nog met julle goed gaan. Kom ons bid gou saam voordat ons uit die Bybel uitlees. Ons Hemelse Vader, baie dankie dat ons vandag ook weer na 'n boodskap van U kan luister. Verse uit die Bybel uit saam kan lees en bietjie daaroor dink en daaroor gesels. En wil U asseblief vir ons help dat ons vandag iets mooi sal leer en dat ons ook mooi sal dink oor dit alles. Dankie vir ons mense wat ons het, wat saam met ons by die huis kan wees. En dat ons mense in ons lewens het wat vir ons omgee en vir ons baie lief is. En wil U asseblief vir ons help dat ons saam met hierdie mense almal ook mooi sal dink oor hoe ons teenoor mekaar optree en leef en dat ons dankbaar vir mekaar sal wees en mekaar sal help ook in besonder in hierdie tyd wanneer ons maar 'n bietjie meer saam by die huis is. Dankie dat U vir ons baie goed is, dat ons ook die Bybel het, dat ons daaruit kan lees en dat ons altyd ook kan leer en help ons asseblief om nooit ooit op te hou leer nie. Dankie vir U liefde en vir U genade in ons lewe. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Nou julle, ons gaan vandag lees uit Spreuke 15 uit, sommer net een woordjie. En miskien moet ek net gou 'n paar goeters vir julle kom verduidelik voordat ons nou hierdie gedeelte saam lees. So ons almal weet wat woede is. Woede beteken ons raak kwaad vir mekaar. Of ons raak kwaad vir iets of vir iemand. So woede is eintlik iets van hierdie kwaad raak binne in ons. Nou vandag gaan oor woorde wat ons eintlik dan nou praat. En as ek nou gou sal dink, ek dink miskien het julle hierdie voorbeeld al gekry, as mens dink byvoorbeeld aan tandepaste, as ek nou hierdie tandepaste oopmaak en ek druk vir hom, ek gaan net so klein bietjie druk, daar ons so klein bietjie uitkom, maar kom ek sê ek druk hom hard, en dit spuit hier orals uit oor my, en hier op die mat, en sommer orals, miskien oor my kamera wat besig is om op te neem, dan kan ons nie weer hierdie tandepaste terugkry hier binne in nie. Ons kan hard probeer, en ons kan miskien van dit terugkry, maar daar gaan nog steeds 'n groot gemors wees. As dit uit is dit klaar uit. Ons kan dit nie terugkry nie. So ons sal nou terugkom na hierdie tandepaste toe ook dan eintlik. Dan is daar ietsie anderster wat ons gesien het in hierdie tyd. Julle ken dit seker goed, hierdie maskertjies wat ons nou al baie keer gesien het. Miskien julle gesien dat mamma of pappa of iemand anderster hierdie maskers dra, of die van ons wat dalk nou al by 'n winkel was. Nou hopelik hoef ons nie te veel soontoe te gaan nie, sal sien dat al die mense dra maskertjies. Ons sou sekerlik nooit in die begin van die jaar gedink het, hier in ons land, gaan almal sulke maskers dra nie. Nou kom ek lees dan nou eers hierdie teks uit Spreuke 15 uit, en hoor mooi wat staan daar in Spreuke 15 vers 1. Daar sal staan, 'n sagte antwoord laat woede bedaar, 'n krenkende woord laat woede ontvlam. So kom ons sê gou wat hier gesê word eintlik. 'n Sagte antwoord laat woede bedaar. Dit beteken as ons sag praat met mekaar of sagte antwoorde vir mekaar gee, dan behoort mense eintlik nie woedend te word of kwaad te word nie. Eintlik laat dit juis maak dat mense soort van rustiger word wanneer ons saggies praat met mekaar, wanneer ons mooi praat met mekaar. Maar 'n krenkende woord is soos 'n harde woord of 'n kras woord, as mense op mekaar skree byvoorbeeld, of lelike dinge vir mekaar sê. Dit sê dat hierdie woorde laat woede ontvlam. Dit maak dat mense meer woedend word. Nou vandag moet ons bietjie dink oor die manier hoe ons met mekaar praat. As ons so saam in die huis is of op ander plekke ook, praat ons altyd deur woorde met mekaar. En ons het verskillende woorde wat ons met mekaar kan praat. So ons kan op 'n sagte, mooi manier met mense praat, of ons kan op 'n harde, lelike, kras manier met mense praat. En ons woorde is soos hierdie tandepaste. As dit uit is, of uitgespuit het, dan is dit uit. Dan kan ons dit nie weer terugkry nie. So as ons woorde gesê het, is dit uit. Ons kan maak wat ons wil, maar dit is gesê, en ons kan dit nie weer terugkry nie. Soos die tandepaste wat klaar uitgespuit is, en wat nou 'n gemors gemaak het, wat hierso lê. Of as ons net 'n bietjie tandepaste gevat het, en het gebruik het vir die regte doel, om ons tande mee te borsel, dan is dit soos hierdie sagte woorde, dit het die regte doel gedien, wat dit veronderstel is om te hê. As ons dit
alles uitspuit, is dit soos hierdie krenkende, harde, slegte woorde, lelike woorde wat ons gesê het. Dis uit en dit mense seer gemaak, miskien mense kwaad gemaak ook. So wat moet ons leer uit hierdie boodskapie vandag uit? Is dat almal van ons praat met mekaar. Julle jong mense, die kinders, jy praat met mamma en pappa, jy praat met maatjies by die skool, jy praat met ouma en oupa, jy praat met ander mense. In hierdie stadium praat julle sekerlik die meeste met jou mamma of pappa, of miskien ook met boetie of sussie, as julle gelukkig genoeg is om 'n boetie of sussie in die huis te hê. En nou is my vraagie vir jou, hoe praat julle met mekaar? Praat julle met mekaar mooi, sagte woorde, of skree julle op mekaar en praat julle lelike woorde met mekaar, wat maak dat julle kwaad word vir mekaar? En vandag word ons eintlik geleer dat ons moet liewerster mooi dink wat ons sê, ons moet mooi fokus om sagte woorde, mooi woorde met mekaar te praat, sodat ons in mooi verhoudings met mekaar kan leef. Want hierdie sagte woorde maak nie net dat woede bedaar nie, dat mense nie kwaad is vir mekaar nie, dit maak juis ook dat mense in mooier, beter, goeie verhoudings met mekaar leef, en dat hulle juis ook dan naby mekaar wil wees, want hulle voel veilig by mekaar. Hulle voel dat iemand liefdevol, saggies praat teenoor hulle, en dat ons dan vertroue het in mekaar, en liefde in mekaar sien, en dat ons naby mekaar wil wees. Ongelukkig, wanneer mense op mekaar skree, of wanneer mense harde woorde praat, of wanneer mense sommer 'n sarkastiese antwoord teruggee, of miskien mooi praat, maar met 'n stemtoon, of 'n liggaamshouding, so norswys, ag niks is fout nie, daai tipe van ding, nee, dan weet ons mos ook dat ons voel nie veilig by hierdie persoon nie, ons voel nie liefdevol nie, ons wil liewerster wegbly van daai situasie af. So wat kom leer ons vandag? Ons leer dat as ons woorde gepraat het, dan is dit uit. En daarom moet ons eerstens baie mooi dink, wat sê ons? Dat ons mooi dinge sal sê, en nie kras lelike dinge sal sê nie. Dinge wat liefde eerder sal ophou, as dinge wat woede sal laat ontvlam. Dis die eerste ding. Ons woorde is uit, so ons moet mooi dink wat ons sê, dat ons mooi woorde sal sê. Die tweede ding wat ons vandag moet onthou, is eintlik soos hierdie maskertjie. Ons ken mos nou hierdie maskertjies. Maskertjies, as ons dit op ons koppe sit, ek hoop julle kan nou mooi hoor, of oor ons ore hak, of die ander tipe maskers wat dalk heeltemal oor ons kop gaan, miskien. Dit help ons dat ander mense nie die coronavirus kan kry by ons hopelik nie, maar ook dat ons dit nie by hulle kan kry nie. So hierdie maskertjie laat ons onthou, as ons hierdie maskertjie sou opsit, beteken dit dat daar kan, as ons hoes of ons nies, dan kan dit nie uitgaan na ander mense toe nie. En net so moet ons eintlik ook 'n maskertjie opsit, wanneer ons dink oor die woorde wat ons praat. So hierdie maskertjie moet ons help onthou dat daar moenie woorde uit ons mond uitgaan, wat lelike woorde is nie. So as jy weer dink aan tandepaste, dan moet jy onthou dat jou woorde, as jy gepraat het, is dit uit. Dit kan nie weer terug nie. So praat mooi woorde, gebruik jou woorde mooi en saggies en reg. En die maskertjie herinner ons ook dat ons moet mooi dink, ons moet eintlik eers soos 'n maskertjie oor ons mond sit, en mooi dink, wil ons hierdie woorde praat, of wil ons dit nie praat nie. Laat julle dit onthou, en praat mooi woorde met mekaar daar in die huis, sagte, liefdevolle woorde, sê vir mekaar hoe lief julle vir mekaar is, en geniet julle tyd ook saam. Kom ons bid saam. Liewe Jesus, dankie dat ons woorde het waarmee ons met mense kan praat, dat U vir ons gemaak het, dat ons met mekaar kan kommunikeer. Partykeer raak ons maar kwaad vir mekaar, en partykeer sê ons lelike dinge, en ons wil nie dit eintlik doen nie. Wil U asseblief vir ons help, dat ons mooi sagte woorde met mekaar sal praat, en dat ons mooi sal dink, dat daar nie woorde uit ons mond uit sal gaan, wat mekaar seer maak, of wat mekaar woedend of kwaad maak nie. Help ons dan asseblief om in mooi goeie verhoudings met mekaar te kan leef, veral in hierdie tyd wat ons nou so naby aan mekaar is, en mense partykeer maar bietjie in mekaar se spasie kom, soos boetie en sussie in mekaar se spasie partykeer kan kom. Of twee boeties, of twee sissies dalk. Liewe Jesus, wil U asseblief met ons wees, deur hierdie dag en deur die week wat vir ons voorlê, en dat dit vir ons 'n baie mooi dag en week ook in besonder sal wees. Help asseblief al die kinders, dat hulle kan hulle skoolwerk mooi doen, wat hulle ook so kry,
deur YouTube of op ander maniere, en dat hulle mooi daarop ook sal fokus. Dankie dat U vir ons gemaak het, dat ons kan leer, en dat ons ook wonderlike dinge kan doen en op kan fokus. Wil U asseblief dat ons altyd dan op die goeie dinge sal fokus. Dankie vir ons mamas en papas, en vir ons oumas en oupas, en vir ander mense in ons lewens. Wil U ook asseblief vir ons so saam seën as 'n gesin wat saam bly, en hou vir ons veilig in hierdie tyd. Wees asseblief met die mense reg oor die wêreld, die mense wat siek is, dat hulle gesond sal word, en die ander mense dat hulle nie siek sal word nie. En wil U asseblief dat hierdie coronavirus sal weggaan, en dat ons een van die dae weer terug by die skole kan wees en by die ander plekke, en al ons maatjies en ons families kan sien. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Nou daar sê julle met 'n baie mooi dag en 'n baie mooi week ook hê. Ek hoop julle gaan dit baie geniet. Dink mooi oor die woorde wat julle met mekaar praat. Mooi bly julle. Totsiens.